Het jy geweet dat nuwe belastingwette kan die manier waarop besighede hul finansies rapporteer heeltemal hervorm? Om op hoogte te bly van hierdie veranderinge is noodsaaklik vir nakoming en die vermyding van swaar boetes. Kom ons delf in hoe eis pas aan by hierdie regulatoriese veranderinge. Veranderinge in regulasies, soos opgedateerde belastingwette of finansiële verslagtoeningsstandaarde, kan wysigings aan die eis vereis. Ekonomiese faktore soos inflasie of resessie kan finansiële verslagtoening beïnvloed en mag veranderinge in rekeningkundige metodes vereis. Tegnologiese vooruitgang kan opdaterings aan die eis noodsaak om doeltreffendheid en sekuriteit te verbeter. Maar kompetisie kan die soort finansiële data wat deur die eis versamel en gerapporteer word, beïnvloed. Verskywings in globalisering en internasionale handel kan rekeningkundige standaarde en die behoefte aan verslagtoening in verskeie geldeenhede beïnvloed. Kulturele verskille en etiese oorwegings in globale bedrywighede kan rekeningkundige praktyke en die konfigurasie van eis beïnvloed. Ten slotte, eksterne faktore soos regulasies, ekonomiese toestande en tegnologiese innovasies beïnvloed almal die ontwerp en funksionaliteit van rekeningkundige inligtingstelsels. Organisasies moet voortdurend hul eis aanpas om voldoenend en mededingend te bly. Dankie dat u by ons aangesluit het.